En ons bronsklas wenner vir die oop projek vir November en Desember is Nicola Brown en sy skryf vir ons oor die Rooi Rivier in Rusland met die naam Dalduiken Reka. Huilend waai die winde middeweg versmoor, blind van elende lopend aangehoor. Dalduiken rivier in jou rooiste kleed, kronkel in God se guns, loop jy onder eed. Vloeiend deur Rusland van wes tot oos bekoor, hidrologies word water dronk en getoor. Verdoeselende stroom van verre wyd en suid, nikkeldronk word gif in jou wand gesmyt. Teen haksteen en kop word bloedaar getap soos stroop, vloeiend uit duine deur die berg se loop. Die rooi rivier Kalbas in al sy moed geklee, heimwee ver van die Oostersee. Lê jy by Nornickel kilometers naby, bloedskemer Reka, daar vir jou en my. Tonne nikkel word in jou maagdarms gegiet, daar in jou takarms word ons verbied. Water leweloos oor kilometers gestrek, huilend in die rooi met gifstof deurtrek. Dalduiken oor Reka, in mooiste rooi versier, robyn glans kristal, in trane verduur.